Dit is die eerste keer wat ons weer saalbijeenkomst het, formele saalbijeenkomst het die dan, en ek wil hê dat ons als school saal moet kyk gou-gou na wat het ons, allemaal, personeel, leerders, vermag met de paviljoenvertoning. Kan ons gou die paviljoenvertoning sien asseblief? Nou goed, jullie weet ons allemaal het daar gesit, verlede vrijdag vandag het ons gesit en, en hy het aangekondig en hierdie dirigent het allemaal so aan mekaar vastgeklou, jullie het op die paviljoene mekaar vastgeklou en ons het gehoop ons gaan die woord oor Belwel. Seuns en dogters, dit het nie gebeur nie, maar op dinsdag 12 februari, verlede dinsdag, is het bekend gemaakt dat daar fout gemaakt is vrijdag. En die fout wat gemaakt is, seuns en dogters, kan ek gou 'n drumroll kry asseblief? Is dat vir die eerste keer in 12 jaar sedert die tema van Around the World in 7 Minutes in 2006 kan ek amptelik voor julle en alle media hier aankondig dat Belwel die paviljoenbeker gewen, en ek sal nou verduidelik wat gebeur het. Ek dink dit is belangrik om die volgende te sê, en ek wil graag hier dat ons deurgaan na die volgende skyfie toe. Daar was ook een fout, maar die punte in die atletiek is ook verkeerd opgetel, en daar is die nuwe punte, maar ons is nog steeds tweede, en dit is ook en dit is ook een ongelooflike prestasie. Met die groenpunt geesteker wil ek julle daar wys dat Hoërskool Belwel, dit was die beoordeling met die eerste sessie. Was ons eerste. Stellenberg tweede, Deefmalang derde en Tygerberg derde. In die tweede sessie was Deefmalang eerste, Hoërskool Belwel tweede, Stellenberg derde of Samadosselijk en Tygerberg vierde, maar die totaal die Deefmalang dan daar die geesteker. Maar julle kan sien dat ons hier iewers in die rang was, en was dit nie vir die laaste sessie nie, het ons dit ook gemaak. Dan, wat betref die flesjes, die pitte, daar is die nuwe pitte, ons deel die beker met die Deefmalang, maar ek gaan nou vir julle verduidelik. As jy die volgende skyfie wys, daar is die oorspronklike stade. In die reglement sê dit dat daar 8 beoordelaars is, 2 beoordelaars mag nie, jy mag nie jou beoordelaar van jou skool mag jou nie beoordeel nie, so daar is net 6 punte. En van daardie 6 punte moet die hoogste punt en die laagste punt weggegooi word en dan tel 4 punte. Toe ons die resultate kyk, sien ons, dat is klaar een fout, want hulle het al 6 punte by mekaar getel en nie die hoogste en die laaste weggegooi. Maar toe wen, die het nog steeds met 1 punt. En dan gaan ek vir julle wys,
En toe gaan ons verder en volgens, daar is een verskil daar. Toe kyk ons naar die optel, toe is hulle verkeerd opgetel. Jy sal sien daar 94 in plaas van 95. En in die volgende ene kan jy ook kyk, daar is fout van 77 en 69. Maar ek wil sê, ek is ongelooflik trots op die skool. Ons het saam gestaan en ons het iets bereik. So.